Goeiemôre geliefde. En soos ek altyd aan die einde van al die reeksies doen, sê ek vanmôre aan die begin vir jou, Shalom. Hoekom groet ek altyd so? Hoekom wys ek nie die vredesteken nie? Hoekom groet ek nie so nie? Of hoekom waai ek nie gewoonweg nie? Want jy sien in hierdie groet waarmee ek jou altyd groet, is daar 'n seën. En daardie seën is Shalom. Die oudste woord vir vrede. In Lukas, na Jesus se opstanding, nadat sy disippels bymekaar gekom het, is hulle bang daar bymekaar. En dan lees ons in Lukas 24 vers 36, terwyl hulle nog so oor hierdie dinge praat, staan Jesus self met eens daar tussen hulle en sê vir hulle, vrede vir julle. Vrede vir julle. Die woord wat gebruik word is Shalom. Wat beteken die woord Shalom? Beteken dit dat daar nou dat hulle nou rustig kan wees, dat daar nie meer bekommernis in hulle harte moet wees nie. Hoekom sê Jesus dat hierdie Shalom wat hy bring nie soos die wêreldsin is nie? Wat is anders? Om dit te verstaan, moet ons teruggaan na die Ou Testament toe. Die oudste betekenis in die Hebreeuse taal van die woord Shalom is letterlik om iets heel te maak. Hoor mooi. Om iets heel te maak. So wanneer Jesus kom en hy sê Shalom, dan sê hy word heel. Vergeet van gebreek wees, vergeet van bang wees, vergeet van bekommernis, vergeet van gebroke wees, wees heel. En het gaan nie net oor 'n regmaak van 'n situasie om terug te gee wat weggevat is of so iets nie. Het gaan nie oor restitusie nie, maar het gaan oor 'n totale nuwe heel word. Heling van iets wat stikkend was. In die moderne Hebreeus, as die Jode mekaar groet met Shalom, dan gaan dit oor, hulle praat met mekaar en hulle seën mekaar met volheid. Met volheid van vrede, met volheid van rustigheid, met volheid van heling en genesing. En dis wat Jesus se vrede so anders maak as die wêreldsin. Die wêreldsin beteken bloot afwesigheid van konflik of stryd of haat. Jesus se vrede is 'n vrede van totaal en al weer heel word. En daarom gebruik ek so graag hierdie groet. Want hierdie totaal en al heel word wat ek en jy beleef as Christenmense, is 'n heelheid wat bewerk word deur die Vader, die Seun en die Heilige Gees, ons drie-enige God. So wanneer ek jou so groet, en ek groet altyd so, jy sal my nooit kry dat ek sommer net so waai of so wys nie. Wanneer ek jou groet, dan seën ek jou. En ek seën jou met vrede. En dit is so my hartsbegeerte, dat die Christendom, dat elke gelowige sal leer om nie net te groet nie, maar te seën. En waarmee te seën? Met totale heelwording vir elkeen met wie ek te doen kry. En daarom sê ek vir jou vandag, Shalom.